Goeiedag geliefde disipel van Jesus en baie welkom by nog 'n episode van In Jesus Bybelstudie. Vandag is episode 46 van ons reeks oor jou identiteit in Christus. En ek het met ons laaste paar boodskappe gekyk na ons as wedergebore Christene se verhouding met die wet. Waar staan ons met betrekking tot die wet en hoe moet ons sulke vrae beantwoord wanneer ons teekom in die liggaam van Christus? En ek dink die belangrikste ding wat ons gesien het, is dat ons die wet moet erken waarvoor dit gestuur is. Daar's absoluut niks fout met die wet nie. En dit maak Paulus baie duidelik in Romeine 7 vers 12, wanneer hy sê dat die wet heilig, regverdig en goed is. Maar wat ons ook sien is dat die wet jou nie kan heilig of regverdig of goed maak nie. Die wet gee krag aan sonde, nie aan die mens om sonde te oorkom nie. En dit sien ons onder andere in 1 Korintiërs 15:56, waar die woord sê, die angel van die dood is die sonde, en die krag van die sonde is die wet. Die krag van die sonde is die wet. Ons het ook in Galasiërs gesien dat Paulus sê, om die wet met die evangelie van Jesus te meng, is 'n verdraaiing van die evangelie. En hy gaan eintlik verder in hoofstuk 1 vers 8 en 9 om te sê dat sulke mense 'n vervloeking moet wees. Sjoe, daar is baie sterk woorde, en ek wonder soms hoe dit sou afgegaan het in die kerkwêreld vandag as ons so iets sou sê. Maar dit wys vir my hoe ernstig God hieroor voel. Ons hak so maklik vas by die boom van die kennis van goed en kwaad, want is baie makliker om tot iemand se vlees te spreek. Maar is dit God se plan? Het ons al stil geword en gevra, Vader, wat is u plan? Sonde is nie oortreffende trap om ons. Daaroor stry ek glad nie. En sonde is alive and well, selfs binne in die liggaam van Christus Jesus. Maar is die prediking van die wet God se plan hoe om mense oorwinning te gee oor sonde? Paulus sê, dis 'n verdraaiing van die evangelie. In Romeine 12 vers 2 sê die woord, as ons wil verander, en dit sluit in om te verander van ons sondige gewoontes, moet ons ons gedagtes vernuwe. Ons moet anders begin dink. En dan gaan hy verder in daai selfde vers, dan sê hy, dit is die manier om die volmaakte wil van God te ken. Hy sê nie leer die 10 gebooie nie, hy sê begin anders dink. Wat moet ons dan dink? Verander jou gedagtes na dit wat reeds in jou gedoen is deur Jesus en jou wedergeboorte. Begin daaroor dink dat jy in jou gees en in jou nuwe natuur net soos Jesus is. Jy het sy geregtigheid en jy het Jesus se autoriteit. Onthou ons gesprek oor die verlore seun se herstel. Hy het 'n nuwe kleed, hy het 'n nuwe ring en hy het nuwe skoene. Kom weg van die boom van die kennis van goed en kwaad en fokus vir 'n slag op die boom van die lewe, Jesus, en dit wat hy reeds gedoen het in jou. Dis God se plan. Ek dink julle sal almal met my saamstem dat ons graag in ons eie lewe en in die lewe van ander in die kerk die vrug van die Gees wil sien. Ek dink nie iemand sal daaroor stry nie, maar waar ons wel oor struikel, is hoe kom ons daarby uit? En ek dink ons mis die bus hier baie keer. Let mooi op, dis die vrugte van die Gees, nie die vrugte van die vlees, of die vrugte van die veranderde vlees nie. So om mee te begin, jy gaan nie die vrug van die Heilige Gees produseer deur harder te probeer in jou vlees nie. Dan sal die woorde die vrug van die vlees genoem het. En die vrug van jou vlees sal nooit lyk soos die vrug van die Heilige Gees nie. Die tweede ding is, as dit dan die vrug van die Heilige Gees genoem word, beteken dit mos dat die Heilige Gees die wortel is. Die vrugte van 'n boom wys mos die aard van die boom, of wat 'n soort boom dit is, en dan ook hoe gesond die boom se wortels is. So in ons lewe, wys ons vrugte, oftewel ons manier van praat en ons optrede, wie en wat ons wortel is, en veral waar ons fokus is. Romeine 6 vers 10 sê, want die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterwe. Maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. Hy praat hier van Jesus en hy sê, hy het vir die sonde eens en vir altyd gesterwe. Dis klaar, dis afgehandel, eens en vir altyd. En nou leef Jesus vir God. En hier is baie maklik, ons glo baie maklik hierin en niemand sal in die kerk met my daaroor stry nie, dat Jesus leef nou vir God. En Jesus het eens en vir altyd gesterf vir sonde, hy gaan nie weer terug kruis toe nie. Maar dan sê hy in vers 11, so moet julle ook reken.
So moet julle ook reken. So moet julle dan ook dink. Dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jesus, onze Here. So moet julle dan ook reken. Geliefde disipel, die werk is reeds in ons gees afgehandel. Ons ou natuur, ons ou mens is saam met Jesus gekruisig en ons nuwe gees met 'n nuwe natuur het saam met Jesus opgestaan. Dis die waarheid, dis die werklikheid van die kruis. Maar dink ons so? As jy nie so begin dink nie, gaan niks verander nie. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, ons is 'n nuwe skepsel in Jesus. Ons is van binne af totaal en al nuut gemaak en die ou dinge het alles verby gegaan. Ons ou natuur is weg, ons het nou 'n nuwe natuur. Ons is nou soos Jesus in Johannes 4 vers 17. Ons is nou soos die Heilige Gees, want ons gees is een met God se gees. En as ons daarop sou fokus, sou dit ons hele lewe verander. Dit is God se plan met die evangelie van Jesus, om jou van binne af spiksplinter nuut te maak, om sodoende die vrugte wat jy dra, te verander. En daarteen sê die woord in Galasiërs 5:23, is die wet glad nie. Die wet het niks teen die vrugte van die gees nie. Dis woord sê. Maar ons bereik dit nie deur op die wet te fokus nie. Ons kry dit deur in die spieël van die woord te leer en te fokus op ons nuwe identiteit. Op Jesus. Hy is ons identiteit. Waartoe ons nou toegang het in Jesus, waartoe ons nou toe in staat is in Jesus. Jesus moet ons fokus wees, want hy is ons nuwe identiteit. As ons sou fokus op die wortels en die aard van die boom van die lewe, sal die vrugte volg. Dit, geliefde disipel van Jesus, is die meesterplan van die evangelie, die goeie nuus van Jesus Christus, ons verlosser. Die verandering is reeds joune, maar jy moet so begin dink. Here Jesus, baie dankie vir u woord en dat u woord ons vandag kom bemoedig, dat u reeds die verandering gedoen het. U het reeds die prys vir sonde eens en vir altyd betaal, sonde is weggevat. U het ons skoon gewas en Hebreërs 8 vers 12 herinner ons daaraan dat u nooit weer aan ons sonde sal dink. Ons het 'n nuwe natuur. Ons is wedergebore, ons ou natuur is verwyder, ons het 'n nuwe natuur, 'n nuwe gees. Maar Here, ons is so gewoond om nog op die ou manier te dink en om op die ou dinge te fokus. Help ons om te begin fokus op dit wat u vir ons gedoen het deur die kruis en deur die opstanding. Here, dat ons in 'n nuwe mens opgestaan het saam met u. Dat ons so sal begin reken. Dat ons gedagtes sal vernuwe tot hierdie waarhede. Wat het reeds in ons binneste gebeur. En dat ons daardeur die vrugte van u gees sal dra. En dat dit mense sal honger maak om te hê wat ons het. In Jesus naam. Amen. As jy dalk meer oor ons bediening wil uitvind, of dalk finansiëel wil saai in ons bediening, kan jy gerus na ons webwerf toe gaan by injesus.co.za. Alle besonderhede is daar. Of as jy dalk na van ons vorige boodskappe wil luister, kan jy dit op ons podcast kry by In Jesus Bybelstudie. Geliefde disipel van Jesus, hou jou oog op Jesus en jou neus in sy woord. Shalom.